Okay, ons wag net gou vir Leonie. Sy gaan offset of screen sit want as my vrou onderseen sy vir my en alles en ons veg geding saam of ons veg om nie. So ja. Goed, kom ons begin sommer van meet af rondom die aspek van video's. Lyk vir my daar is nou sommer al 'n reeks video's van Louis Liebenberg waar Louis lyk vir my nou almal besig is om aan te vat en sleg te sê en die uitspraak te maak en die volgende revelation te doen en ek gaan respond daarop. Ek gaan nie op die manier respond as Louis wat jy dink ek gaan nie en jy gaan ook nie die pret en die plesier hê wat jy dink ek gaan vir jou gee nie. Ek sien jou nogal ek wil amper sê in 'n baie goeie lig dat jy werklik gister die manne moed gehad het om te verskyn op die live video wat ek daar gedoen het. Jy het sekere opmerkings daar kom maak, jy het sekere menings kom gee ensovoorts. Dit vat nogal manne moed om vir my tussen my 20,000 30,000, ek weet nie hoeveel mense nie ondersteuners te kom aanvat, maar ek weet jy het my nie aangevat nie. Die manier hoe jy dit benader het, dink ek was nogal van redelike hoë goeie aard. So rukkie terug, ek was nie eers bewus van die video nie. Stuur mense toe nou vir my video want dis nou sensasie. Dis nou almal hardloop nou rond met video's. Van waar Louis teen Johan Lee Ramkat uitvaar. Nou goed, kom ons bespreek gou waar pas wie nou in. Goed, Johan het ek leer ken via Facebook. Johan het ek dink as ek reg onthou 2 keer in my lewe of 3 keer in my lewe al persoonlik ontmoet. Ek ervaar Johan as 'n baie nice persoon. Hy's baie keer 'n bietjie uitgesproke. Ek en hy stem baie keer glad nie oor die goed wat hy sê en die standpunte wat hy het nie. Maak nie saak nie. Hy's 'n leier in my oë vir ten minste 'n gedeelte van ons volk. Veral sy video's die laaste paar maande het ek nogal redelik geniet en ek het nogal baie daai uit geleer. Ek het respek vir Johan. Johan weet dit ook. Ons praat af en toe telefonies met mekaar as daar nou regtig iets baie pertinent op pop wat beide van ons se aandag geniet, dan sal 'n vinnige telefoongesprek plaasvind en in die meeste gevalle stem ons saam met mekaar oor goed. Ek kan van 'n geval onthou ons het altyd gespot daaroor en gesê dis my boardroom daar by Cappuccino's. Ek kry hulle nog gratis publisiteit ook. Cappuccino's by Wonderboom Junction in Pretoria. Dis my boardroom daai. Ek kry gewoonlik my mense, ons sit daar lekker om die tafel, ons eet 'n pizza, drink 'n koffie of eet 'n breakfast wat gewoonlik op my koste gedoen word. Hoewel ek dit nie weer vir 'n sekere dwergie sal doen nie. Dis lekker om met mense op daardie vlak te kan gesels, gesprek te voer. Goed. Louis, ek ken vir Louis en nou moet mense dit baie mooi verstaan. Ek is nie besig om vir Louis te trash nie. Ek ken vir Louis ongelukkig van voorheen op die reputasie wat hy het as die sogenaamde boereverneker. Dit gaan oor die skemas wat hy in die Noord-Kaap het rondom diamante. Dit gaan oor sy samewerking met ou oom Adrian Nieuwoud, die vorige keepers koning ensovoorts en so meer. Maar vir Louis het ek nie geken nie. En daarom het ek geen opinie oor hom gehad nie. Ek het snaakse video's af en toe van die ou gesien. Ek onthou 'n spesifieke video waar iemand hom langs pad raak gery of raak geloop het. En toe hom fisies aangeval en geslaan het. Ek weet van die geval. Ek weet van tyd tot tyd sal Louis snaakse goed op Facebook sê en doen. Ek verstaan hoekom. Ek verstaan die metodiek in Louis se kop. So ek het 'n neutrale siening van Louis gehad en spite van die feit dat liberale media hierdie ou uitgekry het as 'n sogenaamde boereverraaier, boereverneker, skuis tog nie, hy is daarom nie 'n verraaier. Hy poog nie 'n verraaier te wees nie. Vir Louis het ek ironies genoeg saam met Ramkat ontmoet. Ramkat het my eendag genooi en gesê en dis waar die hele ding van die boardroom daar by Cappuccino's opkom.
Skalk, ek wil baie graag hê jy moet met Louis praat, want ons klomp ouens wat baie dieselfde dinge sê, baie dieselfde dinge doen, dit maak net sin, ons voer gesprek met mekaar, en so kan ek van een vergadering onthou, dit was daar by Cappuccino's, op die boonste vlak, my boardroom onder was nie beskikbaar nie, baie lekker daar sit in gesels die dag, ek kan eers meer die onderwerp onthou waar ons gesels het nie, baie aangename gesprek gehad. Ons het 'n tweede opvolgvergadering op die stadium gehad, dit was daar onder gewees, is die ouens wat nou Carte Blanche gekyk het, daar onder in my boardroom, is daar waar ek gearresteer was, ek en Leo nie. Ons het daar een vergadering gehad die middag, baie lekker lang sit en kyk, 3 of 4 ure wat ons een ongelooflike lekker gesprek gehad het. Dit is nou ek, dit is nou Johan, dit is Louis, Leonie was daar, Desi was daar. Dit was aangenaam om met die mense te deel. So ek het nooit in my hart en my siel gevoel, ek deel met vyande nie. Ek deel met mense wat potentieel op die einde, miskien liabilities, laste kan raak vir my nie. Goed, die hele story rondom die hofsaak is nou op video, ek gaan dit nie weer herhaal nie. Vanmiddag echter, soos ek sê, pop daar een video op my Facebook feed. Ek sien, dit is nou Louis Liebenberg versus Johan Lee Ramkat. Dit is nou asof hier nou een boksgeveg plaasvind. Ek ignoreer aanvankelijk die blerrie ding. Later begin ek pop dit in my inbox op. In my WhatsApp inbox. Goed. Besluit ek maak oop. Laat ek nou maar gaan kyk. Skies toch, gaan kyk wat hier aangaan. En dit is een eenmalige, eentonige gesprek van Louis oor Johan Lee Ramkat. En alles wat volgens Louis dan nou verkeerd gedoen is en hoe hy nou totaal sy vertrouwe sou verloor het in Ramkat. En wat Ramkat dan nou sou gedoen het en nie sou gedoen het nie. En Ramkat is nou lyk vir my alkoholis en hy kan nie ophou syp nie en hy maak probleme en hy probeer hoof en you name it. Allerhande wille goed wat daar gesê word. Ek sal nie weet of dit die waarheid is nie. Frankly, ek gee ook nie regtig om of dit die waarheid en nie die waarheid is nie. Ek het my siening oor Ramkat, ek het my siening oor Louis, en dis my opinie. Ek dink die gemiddelde boer daar buiten, dis boer met die hoofletter B, want ek praat eers meer met Afrikaners nie. Maar die boer daar buiten het in elk geval klaar ook hulle siening van dinge en van mense. So ek is nie hier om enigszins in die brese te tree vir enige een van die twee manne nie. Ek sit echter met 'n baie groot probleem dat Louis ongelukkig die medium van Facebook en van openbare video's aangeneem het om mense aan die regterkant aan te val en aan te vat. Ons skiet nie regs nie, ons skiet links. Goed, nou Louis, jy is my meerdere en my senior op elke manier, jy is fysisk ouer as ek, jy is hele paar jaar ouer as ek, jy het baie lewenservaringe deurgemaak wat ek nie het nie. Sover ek kan vaststel dat jy 'n baie suksesvolle sakeman, ek is maar 'n sukkelende ou lawyerkie. So jy is my meerder in elke manier. So moet jy dink ek praat nou van 'n pedestal af met jou. Ek is nou paternalistiek teenoor jou nie. Maar I've been around the block many times, my friend. En die modus operandi met waarmee jy op hierdie oomblik besig is ongelukkig nie die regte manier van dinge doen nie. Kom ek leer jou gou-gou die ding van geld. Baie van my kliënte is ou geld. Herman, hulle is so synig, as jy vir hulle 50 cent te veel op 'n invoice aanbring, dan bel hulle jou daaroor. En dan sê hulle vir jou, maar hoor jy, waar kom hierdie koste nou vandaan? Hoekom moet ek dit vir jou betaal? Nee? En dan praat jy maar en sê, oma, dit is hoe dit nou gewerk het, en dan strijd die oom nou nog op het jou, weet jy, oor dit, en dan op die einde, en sê, is regskalk, ek sal dit vir jou betaal, right? Dis hoe ou geld werk, goed. Ou geld flash ook nie geld nie, ou geld hardloop nie in die straat rond met 20 en 30 en 40 en 100.000 rand in tassies nie, goed, just doesn't happen, goed. Nuwe geld, however, mense wat ongewoon is aan ryk, die rykdom wat in hulle sakke is, en rykdom bring mag en aansien, maar net so lang as wat die rykdom hou, en gaan terugkom daarna toe. Mense wat nie geld gewoond is nie, is nogal redelijk gewoond, of is in die habit om geld te flash, om rykdom te flash.
En hier praat ik nou nie net van loei nie, en ek sê ook nie, loei doen dit nie. Ek noem in die algemeen. Ek het ook kliënte wat so is, kort, onlangs, ryk geraak het. Prachtig vir hulle, ek is regtig trots op julle ouens, wat baie keer uit ongelooflike swak agtergronde en moeilike omstandighede vir julle gekry het waar julle is. Ek is regtig trots op julle. Maar jy kry by die nuwe geld, dat nuwe geld gewoonlik geflash word. En mense een tasje sal oopmaak en al hier klomp rolle 200 rand note opgerol of opgepak. Is tydelik hierdie ou loop met een paar 100.000 rand by hom. Nee, is groot man hierdie, is groot man. Jy sien het baie keer aan horlosies ook. Ek self het horlosieversameling, ek gaan nie my horlosieversameling met mense bespreek nie, want dit het nou al hoofstukke opgeëindig. Ek dra 300 rand Casio's. Right. I don't find the need to flash. Hier achter my sit een skillerij, hy is laas gewaardeer so rondom 5000 rand. Right. En as die rede hoekom ek voor een skillerij sit, is iemand het eendag vir my gesê, weet jy Skalk, ons hou nie van die faal agtergronde teen wat in jy sit nie. So as ek hier by my huis is, gaan sit ek by een van my skillerije. Ek hou van hierdie skillerij, ek gaan ons een bykie terugleen. Ek hou van hom, ek het hom nie gekoop as een belegging nie, ek weet nie wat is skillerije waard nie. Ek is bloot te dom, ek stel die belang nie. Maar hy was vir my mooi gewees, want dit is ou kopergoed in 'n boek. So is my mooi, dus hoe kom ek achter hom sit, daar oorkant my, dit is een skillerij van die mooiste rooi blomme, ek weet nie, leo nie, wat is rooi blomme is dit, ek ken die blomme nie. Mooi rooi blomme. Prachtige skillerij vir my, dit geef my redig net joy om na die ding te kyk. Reg oor my sit een skillerij van een nar, wat vir my aantrek van die skillerij, hy is vir my die vergestalte van die hartseer lewe, van waar ons ma, as een clown, ons gesigjes moet mooi opmaak en moet bly smile, en die publiek daar buiten entertain, maar ons hart is gebreek, want die gesig van die clown is hartseer. En teendeel is, as jy lang genoeg na hom kyk, dan gaan drink jy maar een whisky om net uit jou depressie te kom. Hoekom sê ek hierdie goeders? Maar net om as een illustratie aan te dui van hoe jy baie keer kan lees hoe een ouse kop werk en wat sy agtergrond is. Goed, kom ons praat oor Johan Rampkat. Johan ry met sy Mahindra rond. Hy noem hom, en ek gaan dit met die grootste respect aan my Indeer luisteraars noem. Hy sê dit sy, nee kom ons los maar daai woord, hy sê dit sy Carry Cruiser. Dit was my nog een interessante ding gewees. Johan flash nie die feit dat hy nou hierdie groot Ford bakkie het, Raptor bakkie, of hierdie groot Land Cruiser, en hy ry met sy Mahindra rond, man. Het vertel vir my klaar iets van hierdie ou. Een of twee keer wat ek hom ontmoet het, ek is ou wat hou van flashy aantrek, dis ongelukkig, ek het nou nie, ek is vandag, ek is by die huis, ek is nie flashy nie, ek dra my ou hoed, hy is al so uitgebrand hierdie son, hy het al verskillende kleren gekry, en hierdie ou windbroukerkie, ek weet nie, ek het hom letterlik, seker al vir 20 jaar, ek weet nie hoe lang nie, maar as ek uitgaan, as ek flashy, ek hou daarvan om mooi aan te trek, goed aan te trek, daar is een rede daarvoor, my maat my so groot gemaakt, sy het vir my gesê, as jy in die straat ingaan, net soos jou pa, dan gaan jy as een gentleman in die straat in, nee. Dis hoekom ek die vrou wat oorkant my gesit het gekies het, om specifiek daar rede, want sy is, jy kan haar deur een ring trek, as sy by jy deur uitstap. Inteendeel, dit is baie keer irriterend, want ek is ou wat werk op tyd, en dan een uur later, dan is Leonie nog nie klaar nie, maar as sy die kamer uitgestap kom, is sy die perfecte voorbeeld van hoe men hoed. Sy is die perfecte vrou, om saam met my aan my arm te laat stap. So ek hou van flashy aantrek, en ek hou van mooie vrouwens aan my sy, en spesifieke vrou soos hierdie, waarop ek nog kan staart maak ook. Sy is al dier Ellen Paraffin en Vier vir my, nee. Ek ontmoet vir Johan, niks flash aan Johan nie, en teende leid so ou t-shirt aan, ek kan sien die t-shirt is al paar jaar oud, ek dink hy het jeans of een van die cargo pants wat aan gehad, gewone skoene, daar is niks flash in hierdie ou nie. Daar is ook niks wat hy probeer flash nie. So dit vertel vir my iets, sy is redig net een gewone ou, hy sit daar op sy stoep, jy kan sien, ons praat nie van uiterste rykdom hier nie. Hy is ook nie skaam nie, hy sit daar binnen in sy huis, hy maak sy videokie, hy sê wat op sy gedagtes is. Goed.
Ek ontmoet vir Louis. Jy kry vir Louis gewoonlik in 'n swart broek en 'n wit hemp. Wit hemp is gewoonlik nie ingesteek nie. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Ek hou van tak in tucked in shirts. Ander ouens hou nie daarvan nie. Ek kan nie iets daarrondom sê nie. Ou dra horlosie, ek ken horlosies, nogal 'n redelike flashy horlosie, maar nie flashy in die sin van 'n Patek wat jou blind maak as jy hom kyk, so blink is hy nie, maar dis high quality wat hierdie ou dra. Louis maak 'n goeie indruk op my. Goed. So by die hierdie ouens is in my oë volksleiers. Hulle is daar om na opgesien te word. Dan 5 maande down the line, Louis, na jy as 'n benefactor opgetree het vir my, as 'n filantroop, as iemand wat vir my in die donkerste diep hel kom help uithaal het, vind jy dit in jou hart om een of ander rede op 'n video te gaan, en nie net vir my nie, maar vir jou nie, wat jou eintlik al verafgoot het. Ek kan nie vir jou sê hoeveel respect sy vir jou gehad het voor hierdie video gister nie. En jy gaan maak 'n video waar jy vir ons trash en ons uitmaak as bedrieërs, as leenaars, miskien as diewe. Hoekom sal ek R20,000 steel wat jy in elk geval vir my gegee het? Hoekom sal jy hou nie spreuke, doodspreuke uitspreek oor mense? Sy het 'n briefie geskryf en die briefie is 'n eenvoudige briefie. Die briefie sê net, jy het R20,000 gesteel. Verstaan net, in die spiritual world, en hier namals, want ons is spiritual mense. Ons leef nie vlak nie, ons leef nie hier nie. Ons leef baie diep in onsself. Weet dat as jy so iets doen, dan beswaar jy jou gees. En jy moet regmaak wat jy verkeerd gedoen het. Daar is geen doodspel of voodoo spel of wat ook al nie. Gelees wat staan in die briefie. Weet jy wat? Toe hy R20,000 wegraak. Ek is 'n ou wat baie vinnig baie kwaad raak. Baie. Die ou die was die ene wat vir my gekalmeer het en gesê het, kom ons doen hierdie ding so sagkens as moontlik. Ons rapporteer dit aan Louis, inteendeel ons rapporteer dit aan Desi, sodat sy dit vir Louis kan sê, want ons wil nie vir Louis ontstel nie. Want Louis, ek het ook agtergekom, jy is fisies nie baie gesond nie. Ek kan sulke goed aan mense sien. Dis nie 'n gawe nie, dis nie black magic nie, dis nie ek het nou 'n deal met Satan gaan maak nie. Ek het nie die vermoë om na 'n persoon te kyk en ek kan sy wese sien en ek kan sien wat binne hom aangaan en ek kan 'n klomp goed van hom waarneem wat hy self nie eers weet ek van hom waarneem nie. Jy is nie gesond nie, jy is fisies nie gesond nie. En daarom breek Leonie op die sagste manier moontlik hierdie nuus. R20,000 van jou het nou voete gekry. Uit 'n kluis wat gejippo kan word deur net eenvoudig 2 of 3 of 4 kodetjies in te druk. 'n Malfunction nou en dan gooi hom terug na 0 toe as dit jy 'n nuwe kode in. Ek sal weet. Ek bly baie keer in hotels en in gastehuise. Jy jippo daai ding toe teks. Right, dit was dom van ons dat ons nie die geld wat jy van ons gegee het fisies op ons persoon saamgevat het nie. Ek was woedend. So Leonie het my gekalmeer. Leonie het my kalm gekry, sy het vir my gesê dat ek het hanteer, dat ek het rapporteer aan Louis. Bel jy net, daar was 'n persoon, ek gaan nie sy naam noem nie, by die hotel aangewys as die persoon met wie ons kontak, sê net vir hom, het nou 'n incident plaasgevind. Wat anders moes ons gedoen het? Moes ons nou maar net eenvoudig stil gebly het oor die R20,000 wat nou verdwyn het? Seker nie. Goed, investigation word gedoen. Hulle kom terug, hulle kom sê vir ons, nee, as nie meneer dat hier R20,000 weg is nie. Julle gee dit voor, want hulle verstaan nie die rede hoekom hierdie ding plaasgevind het nie. Ek vind dit nogal 'n redelike swak smaak van die hotel, want hulle vertel vir ons die storie, in daardie gegewe tyd wat die geld sou wegraak, was daar niemand. Hulle het op die video's gaan kyk, die CCTV, daar was niemand in hierdie kamer in nie. En ek sê vir hulle, maar toe ons by die kamer kom, toe is die cleaners besig om skoon te maak. En dit was so. Die cleaners was in die kamer gewees. Ek sê nie die cleaners het daai geld uitgehaal nie. Dit maak nie saak nie, is R20,000. Eventueel het Louis in soveel woorde gesê, dis net geld hierdie, vergeet daarvan. Want lyk vir my R20,000 is nie vir Louis baie geld nie. Goed, maak nie saak nie. Leonie was baie ontsteld oor hierdie ding. En Leonie het 'n skrywe gerig en sy het hom gelos binne in die kluis.
So ek wonder nou nog hoe die brief in jou besit gekom. Maar dit is 'n bespreking van 'n ander dag. Goed. As Skalk aan Leash was daai middag, oor daai R20,000, sou daai hotel in vlamme opgegaan het. Want ek haat oneerlikheid. Ek haat diefstal. But he didn't. Want Leon het juist uit apart gegaan om hierdie ding met soveel discretie as moontlik aan te pak en op te los. En te sien op die einde as afgehandel. Hoewel sy met 'n gewetensvroeging geloop het tot gister, omdat ons R20,000 van Louis se geld laat wegraak het. En het was nie eers Louis se geld nie. Louis het daai geld vir ons gegee om aan te wend, om te gaan spandeer. Right? Filantroop, dankie daarvoor. Ons het vir jou innig dankbaar gewees vir wat jy gedoen het, en ons het vir jou gesê ook. En dan gaan jy nou gistermiddag, of gisteroggend, of ander ook het was, ek weet nie precies wanneer nie, en jy gaan maak hierdie video waar ons nou hierdie slegste mense op God se goeie aarde is, oor hierdie blerrie R20,000. Daar was nou nog iets, ek kan nie eens onthou wat sy getjommel was alles op hierdie video gewees nie. Louis, dink jy regtig mense sien nie hierdie goed nie? Kom, ek vertel gou vir jou ietsie. Nee, voor ek daar kom ons bespreek gou Ramkat se video. Baie ernstige beweringe word gemaak op Ramkat se video. Baie ernstig. Right? As hierdie goed wat jy beweer plaasgevind het, hoekom het jy dan nie op daardie stadium gegaan, polisie toe en gaan sê, hier is 'n probleem, help my nie. Ek sien jy gooi Mike Bolle, hy is sy naam vreselik rond, ek gaan nou terugkom na Mike toe. Hoekom het jy nie na Mike toe gegaan op daai stadium, as hy jou private ondersoeker was en gesê, hierdie ouens wou ek soveel uit bedrag geld uit my geroof het nie. Hoekom gaan jy nie na Mike toe en sê, Mike, hierdie ou tuister my vrou vir wie ek lief is, seksueel nie. Alright, want is die aantuigings wat jy maak. Hoekom wacht jy tot nou toe? En gaan maak een video, en dan gooi jy die video vir die vijand. Lou, jy sal onthou die dag toe jy by my in die tronk opdaag, saam met jou prokureer. Toe sê vir my Skalk, ons het nou klomp goed waargeneem wat hier rondom jou gebeur, en ons het iets besef, die vijande wat vir my jag, dit is nou vir jou Louis, en jy die woord jag gebruik, en die vijande wat vir jou jag, en die vijande wat vir Mike jag, en jy het nog een paar ander name daar ook genoem, ek kan nie eens onthou nie, allemaal dieselfde mense. Dis hoekom ek gedink het, ek gaan vir jou kom help. News 24 het vir hoe lang jou gejag, was jou woorde gewees. En News 24 is nou achter jou aan. Dis hoekom ek vir jou wil help. En ek het vir jou gesê, skerp, dan veg ons saam, skouer aan skouer. Want ons is mos aan die selfde kant. So ek het een baie groot mate van vertrouwe in jou gestel rondom hierdie ding, wat op die einde, lyk vir my nogal redelik oordeelsfout aan my kant was. Ek en Ramkat het een of twee keer gesels rondom jou, en Ramkat het vir my gewaarskien gesê, Skalk, jy moet baie versigtig wees as Louis geld beloof. Baie versigtig. Want Louis is geneig om baie vinnig, baie groot gelde vir mense te beloof, maar as het by betaal kom, gebeur het nie. What happened? Maar ek laat het daar. Of Ramkat nou die bad guy is, wat jou nou uitpak om te wees, en of hy nou nie is nie, weet jy, dit gaan my nie aan nie. Kom eens keer gauw terug na my polhuis toe. Ek kry die briefie wat ek vir julle opgesit het, die comments van Tuintwergie. Gaan nou nie sy naam sê nie, ons allemaal weet wie is Tuintwergie, paarkie man, het eerlijk daar by die hof opdaag met sy blauwe breliekies. Toch net weer vir my een bykie te kom intimideer, net of vir my te kom sê, welcome to my world. Fucking idiot. En, ja, hy maak snaakse beweringe, hy sê, Louis Liebenberg, Mike Bolhuis, was nog eindelijk allemaal altyd deel van my span gewees. Ons is allemaal bezig met die selfde operasie teen die Van der Merwe.
Wees jy goed vir jou en ek sê vir jou nie, wat, die moer dink jy gaan hier aan? Is hier ouma net weer besig om te bullshit, soos wat hy nog altyd doen? Ons kontak, Mike se man met wie ons kontak het, hy is heel uit die veld geslaan, hy sê vir my, hier, ek in die vast, ek ben al waarvan hierdie ou praat nie, hy begin probeer, explain dit, ek stop hom, ek sê vir hom, luister hier so, dit wat ek van julle af opgetel het, en onthou wat ek net al gesê het, ek tel goed van mense op, sonder dat dit weet, het nog nooit vir my in hierdie richting aangedui nie. Die gesprekke wat ek met jou gevoer het, ek gaan nie die man sy naam bekend maak nie, en die gesprekke wat jou nie met jou gevoer het, kan in elk geval nooit aan die politie oorgegee word as sogenaamde getuienis nie. Inteendeel, het ek Xander Reitsas. Die een of twee gesprekke wat ek met Mike gehad het, is op WhatsApp vastgevang. Daar is niks erkennings gemaakt nie, daar is niks bespreek van sake nie. So wat se getuienis met Mike nou vir die politie gaan gee? Hoe kan Mike Paulhuis nou die bitch van die tuindwerg gewees, want dit is nou die impressie, die impression wat geskep word. Nou kyk ek na die ding van Louis Liebenberg, want die sê Louis Liebenberg is sy informant, want hy het iets op Louis. Aanvankelijk het ek dit ook as onsin afgemaak. Maar Louis, na jou twee video's, en ek verneem stilletjies, daar is blijkbaar nog video's, begin wonder ek oor hierdie ding. Ek dink nie in jou hart van harte is jy een volksverraaier nie. Ek dink nie jy sal ooit jou volk verraai na die vijand toe nie. Maar die goed wat jy doen, bemagtig die vijand. Die goed wat jy doen, maak dat mense na jou kyk, en na my kyk, en na Ramkat kyk, en na die volgende ou kyk, en een negatieve impressie begin kry. Dis alweer die regsis wat onder mekaar beklei. Ek beklei met niemand. Ek sal vir jou sê as ek dink volkel van jou, maar ek beklein nie met jou nie. Vat een klein hofnaar, allemaal weet ek het nie, oomlik tyd vir die klein pipsqueak nie. As hy baie goeie rede daarvoor, en sy gejaag na faam, het hy by 'n paar geleenthede amper boerebloed op die grond laat val onnodig. So ek hou nie van hom nie. Allemaal weet het. So kan ek een of twee of drie ander ouwens uitsonder. Maar dis die impressie wat geskep word. Ons regs is beklein alweer met mekaar. Want Louis maak video's. Jy bemagtig ons vijande. Jy gee inligting van ons weer aan ons vijande. Wat perpetually, tot aan einde van die dag, teen ons gebruik gaan word. Hier sit Leo in die reg oor my. Weet jy, sy is gister uitgelever gewees aan die haatgroepie. Waar sy gemak afgebreek, bespot, op die vieslikste maniere moontlik, tot vandag toe, tussen hulle rondgegooi is. Ek sien altyd in my geestes oog, hoe vat hulle vir jou nie as een lap op en hoe sit in gooi laat tussen mekaar, hoe breek hulle haar. Right? Dis wat jy gedoen het gister, jy het bemagtig, die goed wat jy gesê het, regtig? Vir 'n 37-jarige vrou wat tot gister nog net respect vir jou en Desi gehad het. Wat gedink het, Desi is haar vriendin. Wat gedink het, jy is nogal actually a baie nice ou. Dis wat jy doen. Ons praat goed oor Mike. Lyk vir my die oomblik as Mike se naam genoem word, dis soos hierdie toverstaffies wat Harry Potter het rondswaai. Dan maak het sommer alles reg. Ek het vir Mike nog nooit persoonlik ontmoet nie. Ek het een paar keer met hom, soos ek sê, via telefoon en WhatsApp gekommunikeer. Dit wat ek van hom sien in die media, partye ouens hou nie van hom nie. Ek weet, daar is hierdie long time geveg tussen hom en die motorfietsbendes, wat, staan my nie aan nie, niks met my te doen nie, ek ken nie die details nie, ek weet nie wie is reg en wie is verkeerd nie. Frankly, ek gee ook hier erg om nie. Maar weet jy wat, Mike is nou nogal in my oë een redelike nice ou. Hoekom hom nou elke keer betrek? Hoekom is dit vir die tuindwergie so belangrik om toch nou net vir Mike te noem? Vir Louis nou so nodig om toch net te sê, maar ek gaan nou hierdie goed vir Mike gaan gee. Hy is jou hoofseun. Ek gaan nou hierdie ding fix vir ons.
Weet je, Mike is niet een fixer, nie. Hy is nie een bad guy, nie. Ek het iemand daar in die tronk, ironisch genoeg, sou in my die daar in die tronk gesit het, wat vir Mike persoonlijk ken, hy is een prokureerkie, wat ook met een klomp nonsens in sy lewe sit, omdat hy die rechte ding gedoen het, en toe tel hy vijande op. Vraag vir hom by geleentheid, maar hoorie, ken jy vir Mike? Hy sê, ja, ek ken hom persoonlijk. Ek sê vir my, is hy een goeie, hoe kan jy hom vertrou? Hy sê vir my, weet jy wat, ons het al hoeveel keer saam met hom gewerk, ek kan jy vinger op hom wys nie. Hoekom elke keer vir Mike probeer intrek in hierdie ding? Ek dink persoonlik dit is een baie swak smaak om sulke goed te doen. As jy nie jou fight kan alleen fight nie, hoekom die volgende ou gaan intrek daarby? As Mike die ou is wat namens jou veg, dan hoekom gaan jy op video en gaan maak eers probleme en dan moet dit aan Mike oorhandig word? Ek dink jy bullshit, Louis, met die grootste respect. Oké, okay. So of jy nou hou van Mike Bolhuis, en of jy nou nie hou van Mike Bolhuis nie, ek kry net die idee, mense probeer die naam gebruik, om ander mense meer bang te maak. Dis hoekom toe daar uitdruklik deur die koerante gevra is vir Mike. Mike het Skalkele vir julle opdrag gegeen, Mike terecht gesê, nee, Skalkele het nog nie vir ons opdrag gegeen nie. Nou onlangs het die onderzoekbeamte, een van Mike's mannen gebel en gesê, maar hoorie, Leonie, hulle sê, Mike is aangestel hier julle. Ek dink dit was een set gewees. En heeltemal korrek, rek en ethies het die man vir hom toegedeel. Nee, Mike het nie opdrag van Skalk nie. Dit is geen slechte verhouding tussen hulle nie, maar daar is nie een opdrag nie. Mike word nie betaal nie. Of jy nou hou van Mike en of jy nou nie hou van Mike het, maak die saak nie. But why draw him into this? Die ou te flippin cool hairstyle, nee? So miskien is dit die rede hoekom julle allemaal hom toch net na by julle wil hee, want nie een van julle het nice hairstyles, die een lyk soos een flippin dwergje en die ander ene het nie hare nie. Miskien is dit die ding, skies, miskien is ek nou weer een bietjie sarkasties, ek sien julle nie kykelik weg as ek dit sê. Ok, kom ons praat gauw reguit pad langs Louis. Die feit dat jy baie geld het, en lyk vir my die geld, sê party mense, het jy nog op oneerlijke manier ook gekry. Ek weet nie, ek was nie daar nie. Tot bestaaning vir jou en vir Adrian Nieuwoud, het ek wel een waarschuwing uitgereik en gesê, hou op om selfbeskikking te gebruik, en dit te vermeng aan geld. Want ons is gatvol vir mense wat dit doen. Maar hier is wat ek vir jou wil sê, en ek sê dit nie vir jou paternalistiek nie, ek het laag gesê, jy is my meerdere. Maar dit wat jy doen, veroorsaak, nommer 1, dat vertroue in regse leiers en volksleiers beskadig word. Nommer 2, gee jy skietgoed vir die liberaal en vir die kommunis om teen ons op te tree. Nommer 3, vernietig jy die respek wat mense in jou gehad het. Nommer 4, vernietig jy die vertroue wat mense in jou gehad het. Na hierdie 2 video's, denk jy enige sane and rational person out there, wat homself in een of ander type van 'n leierskapsposisie bevind, sal ooit weer met jou kontak en ooit weer vir jou vertrou. Of jy nou reg was of verkeerd was, dit maak nie saak nie. Dit maak al die saak dat jy gaan snitch het. Niemand hou van snitches nie. Ok? So dink mooi oor waarmee jy besig is. Dink mooi wanneer jy 'n video maak, hoe jy jou eie vir die wolwe gooi. En dis nie die goeie wolwe nie. Dink oor wat jy aan die doen is. Ek kyk na jou video's, Louis, ek sien dat jy fisies baie siek is. Ek kan dit sien uit die manier hoe jy praat, hoe jy beweeg, jou demeanor, ek kan 'n klomp goed waarneem, wat jy miskien nie weet ek waarneem nie, wat ook maar uit my beroep kom. Ek gaan vra soos in, hoekom nou sal Louis doen wat hy doen? Ek weet die antwoord. Kom, ek sê vir jou wat sy antwoord.
Louis, sover ek kan vaststel, het jy by Times Square een vergadering van volksleiers geroep. Lyk my, daar was toe een lysie gemaakt, daar is so sekere mense op die lysie, en sekere mense is toe nou nie op die lysie nie. Lyk vir my, ek en Johan was nou nie op die lysie gewees nie, ek en Ramkat nie. En lyk vir my, die story het toe nou een bykie gebom. Daar het toe nou nie op die einde nou so vreselike skare mense opgedag is, wat jy gehoop het daar sal opdag nie. Weet jy, dis maar die algemene trant van dinge. Ek weet, hoeveel vergaderings het ek nie geroep en saam met mense geroep en dan daag daar 20 mense of 30 mense op nie. Die volk doen dit net nie meer en volk kom nie meer in skares by mekaar nou vergadering nie. Miskien moet ons weer, maar dis nie wat op hierdie stadium gebeur nie. So jy is nou bedonderd, jy het nou een klomp geld spandeer, jy het jou naam op een ding gaan sit en die ding het nou half geflop. Nou moet daar fout gesoek word, hoekom dit geflop het. Nou raak het makkelijk. Nou raak het, Ramkat het gesê, al die volksleiders moet gepolygraaf word. En toe het Skalk gegaan, en hy het een video gaan maak, en hy het om ondersteun. So met ander woord, dis die twee donors wat gemaakt het, dat daar die volksleiders opgedag het nie. Weet jy, ek het nie eers besef, daar is een verband tussen die twee goed, tot vanoggend nie. Letterlijk tot vanoggend, wat iemand my bel en sê, maar Skalk, hoor jy so, dit gaan oor hierdie ding van die polygrawe wat volksleiders moet deurloop nie. Dis waar het gaan. Louis dink, jy was betrokke daarby om hom te ondergrawe. Louis, ek was nie. Geluister gou mooi wat sê ek in die video. Ek sê, jy is in die video. Dit het tyd geword dat ons begin die kaf van die koring skei. En een van die mechanismes hoe ons dit kan doen, is om polygrawe te doen. Maar dan sê ek vir Ramkat, jy moet nou net nie gaan nonsens aanvang nie. Want as jylle die polygraaf dan gaan verkeerd doen, gaan jylle soveel verdeeldheid veroorsaak. En jylle gaan met so lang sleep hierachter sit, en jylle die volk gaan vernietig van sy binnenkant af. So jylle sal moet baie slim wees in wat jylle doen. Jylle sal hierdie ding 100% ethisch moet doen. En as sy ou sê, nee, ek gaan nie gepolygraaf word nie, gee hom sy geleentheid dat hy sê hoekom nie. En aanvaar dit dan so. Gaan luister na my video waar ek hier oor praat. Hy is nog hier iewers af op my feed. En teendeel ek dank, hy is op my YouTube ook. Ek het jou nie ondergrawe nie. En teendeel, ek dink jy het jouself een bykie onrecht aangedoen om nie my te nooi nie. Ironies genoeg sou ek daai twee dae nie beskikbaar gewees het nie, want ek het redelijk ingewikkelde goed gehad waarin ek moes aandag gee, so ek sou op een baie mooi manier vir jou nee gesê het, net bloot om die logistieke probleem. Maar weet jy wat? Ek sou jou konferensie op elk een van my platforms gaan promoveer het. En ek so gesê het, gaan daag op. Hierdie ou doen moeite en hy spandeer geld. Gaan ondersteun die initiatief wat hy daaraan aan mekaar gesit het. Daar uit Appington, en gaan nie die man sy naam noem nie, het iemand vir my gebel en gesê, Skalk, ons gaat nou een vergadering hou en ons sal baie graag hier, maar nou daar wees, is jy beskikbaar. Ek het die datum heeltemal vergeet, ek het baie datums in my kop. So ek die dag vir die man, ja nee, is reg, sit my op die lys, ek het nie probleem nie. Ek vermoed, dit was die vergadering, waarna toe ek genooi is. So iewers tussen daar en die vergadering, het my naam van die lys af verdwyn. Weet jy, ek gee nie redig om nie. Jy sal achterkom, ek werk nie saam met mense nie. Die ding van saamstaan, jy het al gehoor, ek betwist het, ek raas met mense oor die saamstaanery story. Boere kan nie saamstaan nie, is nie in ons aard nie. Ga kyk wat ons voorvaders in Europa gedoen het. Man, hulle was altyd in 'n constante staat van oorlog met mekaar. Hoekom? That's our nature. Dit is hoekom ons, nou moet ek my woorde baie mooi kies. Hoekom ons as 'n kultuurgroep eventueel bo aan 'n sekere piramide opgeëindig het. Because it was survival of the fittest. Dis omdat ons so onder mekaar beklei het, dat net die sterkes oorgeblei het, en net die slimmes oorgeblei het. En dis vandag nog steeds so. Ok? So ek gee nie om, of ek genooi was en nie genooi was nie. Inteendeel, ek het letterlik tot vanoggend nie besef, die twee goed skakel aan mekaar nie. Ongelukkig het iemand gegaan, soos 'n duiweltjie op jou skouer, en gesê, kyk een bykie wat het gebeur, daar twee man het jou ondergrawe, en weet jy, Louis, jy was so dom dat jy geval het daarvoor. Heeltemal onnodig. Ok, ek
Dan het lang gepraat, ek het gesê vanoggend, ek gaan my hart 'n bietjie kom skoonmaak en oopmaak oor hierdie ding. Want hierdie is nie net 'n les vir Skalk van 'n Merwe nie. Dit is nie net 'n les vir Johan Ramkat nie. Dit is nie net 'n les vir Louis Liebenberg nie. Dit is 'n les vir elkeen daar buite wat die vryheidsstryd veg. As ons werklik wil broers wees, en broers beklei onder mekaar, maar as ons regtig wil broers wees, moet ons hierdie ding benader soos broers, nie soos vyande nie. As broers met mekaar beklei, dan gaan hulle in 'n kamer in, maak die deur toe en hulle bliksem die lewende hel uit mekaar. En dan skud hulle hande, en hulle maak die deur oop, en blou geslaan ry hulle en hulle gaan drink bier by die naaste pub saam. Right, want ons beklei nie met mekaar in die publiek nie. Ons gooi nie mekaar vir die wolwe nie. Ons gaan sit nie kak video's oor ander mense se vrouens aan mekaar nie. Wat respek dink jy het ek vir jou oor na gister? Gaan dink 'n bietjie daaroor. Wat se respek het daai meisiekind wat daar sit, want sy's nog 'n meisiekind in vergelyking met jou. Wat jou regtig op 'n pedestal gesit het. Sy het regtig waar gedink die son skyn uit jou gat. Hoe moet sy voel na gister? Sy is nou a voodoo witch of so iets. Sy het nou death wish of a death, wat se ding, a death spell, wat? Wat het sy nou op a persoon gaan sit volgens jou video? Is jy mal? Stel jou voor, ek sê nou so iets van Desi, en ek sal dit nie doen nie, want in teendeel, ek het nogal baie respect vir Desi. Ek sal nie vir Desi vir die wolwe gaan gooi nie. But you just did. Weet jy, my hart van harte, kom ek sê dit reg uit vir jou, my hart van harte, wil ek kom vir jou, ek wil vir jou fucking vernietig, om 'n voorbeeld te maak van jou. Because that's what I do. Maar weet jy wat? Die meisiekind wat daar sit, het vir my gesê, Skalk, los dit. Los hierdie hou. Hy het my baie seer gemaak. Ek het vir hom 'n briefie geskryf. Maar los dit. He's just not worth it. So kom ons sluit die video op daai noot af. Ons sal nou maar sien wat die week inhou en wat Mike nou doen met die inligting wat nou vir hom gegee word. Frankly, ek is nie eens lus om verder aandag te skenk aan hierdie gemors nie. Ek sien, het lyk vir my Ramkat, Johan Ramkat het sy gat afgevee aan die video. Laaste ding op sy feed is waar hy met sy hond in die bed lê. So, Louis, ek weet nie, ek dink die skade wat jy wou maak, het jy nie gemaak nie, ek dink die enigste skade wat jy gemaak het, jy vir jouself gemaak. En hier is die les wat jy moet leer. Jou mag en jou invloed kan nie gekoppel wees aan die 10.000 rande wat jy vir mense rondswaai nie. Dit gaan oor loyaliteit, dit gaan oor consistency, dit gaan oor staying power. As jy nie daai goed het nie, as jy nie leier nie. As jy 20 jaar van hier af nog is wie jy is en wat jy is, 10 jaar van nou af, dan sal ek oorweeg om weer 'n bietjie vertroue in jou te stel. Maar nie vandag nie. Die skade wat jy gemaak het, het jy vir jouself gemaak. En daai skade, dink ek, is onomkeerbaar. Ek het volgens vir jou 'n boodskapje gelos op een van die poste wat jy gemaak het, op 'n liberale feeks se ou Facebook blaadjie. Sy het so 20.000 volgers, maar lyk vir my niemand gee meer enige aandag daaraan nie, so dit duidelik maar gebom daar ook. Toe gaan klim sy op my naam en tot sy ewe skielik 200 comments daar. Ek het jou boodskapie daar gaan los, ek vir jou gesê, Louis, jy gaan iets agterkom, jy gaan agterkom dat jy na gister se incident geïsoleer is. Met almal wat ek vandag gepraat het, deur die bank. Ek het nie jou naam sleg gemaak nie, ek het net vrae gevra. Sê vir my, hierdie ding wat gebeur het,
is die einde van my pad met Louis Liebenberg. Toe is die video van Ramkat nog nie eers in verspreiding nie. So ja. My deur is oop. Ek het jou 'n uitnodiging gegee. Ek sien toe jy so trots dat jy toe nou weer spog met jou kantore by die lughawe wat man. Weet jy wat, ons kan enige iemand van ons kan kantore hier. Ek kan by Regis vir R1000 in 'n maand 'n 5-ster tip-top beste in sy klas kantoor hier op enige plek waar hulle kantore in die land het. Daar's niks fancy aan 'n kantoor naby die lughawe nie. Right? Ek het jou genooi en gesê, my deur staan vir jou oop. My telefoon is vir jou oop. Bel my. Nie oor die naweek nie, ek gaan rus hierdie naweek. Bel my volgende week. Praat met my oor jou probleem en ons kry 'n oplossing daarvoor. Maar moet asseblief nie, en ek kom uit die Noord-Kaap, so ons mag die woord myt gebruik, anders is ander ouens. Moet asseblief net nie so myt wees, soos wat jy nou die laaste 2 dae was nie. Bly van Facebook af, as jy ander mense wil trash. Vooral jou mense. Mense wat tot gister nog vir jou respect gehad het. Be clever. Outthink, outsmart, outplay. Want dit wat jy gister gedoen het, val nie in een van die kategorieë nie. Ek vind dit in my hart om vir jou regtig voorspoed vorentoe toe te wens. Maar anders as gewoonlik gaan ek jou nie salueer nie. Want na gister verdien jy nie my saluut nie. Lekker aan vir jou. Sê groete vir Desi. Sy is 'n stunning girl.